Welkom by ons video oor hoe projekte dikwels beperk word deur verskeie sleutelbeperkings wat bestuur moet word om sukses te verseker. Hierdie beperkings beïnvloed direk die omvang, tydlyn en uitkoms van 'n projek. Projekte is gebonde deur tydsbeperkings met spesifieke begin- en einddatums. Vertragings kan die hele tydlyn ontwrig, wat effektiewe skedulering en sperdatumbestuur noodsaaklik maak om projekte op koers te hou. Kostebeperkings word bepaal deur begrotingsbeperkings, wat die beskikbare finansiële hulpbronne beïnvloed. Oorbesteding kan lei tot projekmislukking. Dis noukeurige kosteberaming en monitering is noodsaaklik dwars deur die projeklewensiklus. Die omvang van 'n projek definieer die spesifieke lewerbare items en uitkomste daarvan. Veranderinge in omvang kan veroorsaak dat die omvang toeneem, wat tyd en koste verhoog. Die bestuur van omvang is die sleutel tot die lewering van ooreengekome doelwitte. Kwaliteitbeperkings verseker dat lewerbares voldoen aan vooraf bepaalde standaarde. Kompromisse oor gehalte kan belanghebbers tevredenheid beïnvloed. Om gehalte met tyd, koste en omvang te balanseer, is van kritieke belang om projekdoelwitte te bereik. Beskikbaarheid van hulpbronne, insluitend mense, toerusting en materiale, is noodsaaklik vir die voltooiing van die projek. Tekorte kan die projek vertraag of die kwaliteit beïnvloed, wat sorgvuldige beplanning en hulpbrontoewysing vereis. Risikobestuur behels die identifisering, assessering en versagting van potensiële probleme wat projeksukses kan beïnvloed. Doeltreffende risikobestuur is noodsaaklik vir die handhawing van projekstabiliteit en die voorkoming van mislukking. Ten slotte, bestuursleutel projekbeperkings, tyd, koste, omvang, kwaliteit, hulpbronne en risiko is noodsaaklik vir suksesvolle projekvoltooiing. Gebalanseerde benadering verseker dat projekdoelwitte binne gedefinieerde perke bereik word. Dankie vir die kyk.